Ja, goeiemôre graad 11s. Les 12 vir geskiedenis vandag. Ons gaan aan met nationalisme in die Midde-Ooste. Ons kyk eerstens net na die huiswerk wat jy gehad het en daarna gaan ons verder met nationalisme in die Midde-Ooste. En dan die huiswerk wat specifiek gehandel het oor die 1948 oorlog. Nou as ons gaan kyk na die 1948 oorlog, dit is net nadat die staat Israel tot stand gekom het. En nou die burgeroorlog in Palestina het verander in 'n groot oorlog tussen die soewereine of die onafhanklike state wat dan nou Israel en Palestina was. 'N amptelike telegram van die Liga van Arabiese State, wat ook hulle naam is die Arabiese Liga, het hulle doel duidelik gemaak om 'n verenigde staat van Palestina te skep in die plek van die Joodse en Arabiese VN plan of dan nou die twee staat opsie. Die Arabiese Liga het dan nou eintlik maar bestaan uit Egypte, Jordanië, Sirië, Irak, Libanon ensovoort en dan nou Palestina en hulle het Palestina gesteun en gesê nee, ons soek nie hierdie twee party staat nie, ons wil dit 'n staat slegs vir of 'n slegs 'n Arabiese staat vir Palestina hê. Nou gevegte was meestal op die gebied van die Britse mandaat, die Sinai skiereiland en in die suide van Libanon. Nou die Arabiese magte, soos wat ek gesê het, Libanon, Sirië, Irak, Egypte en Jordanië, as ook Arabiese vrywilligers van Saudi-Arabië, Libië en Jemen, het teen die Israeliese weermag en die weerstand van talle kibbutse geveg. Die krag van die Israeliese weermag is versterk met die daaglikse aankoms van duisende Joodse mense van die diaspora, mense wat oorspronklik weggetrek het of in ander dele van die wêreld gaan bly het wat toe nou teruggekeer het Israel toe. In 1949 was die oorlog verby en Israel het afsonderlike wapenstilstande onderteken met Egypte, Libanon, Jordanië en Sirië. En so is die grondgebied van Israel met meer as 'n derde vergroot teenoor die VN se verdelingsplan. Nou, hoe is die sienings van die twee partye verskil oor hierdie 1948 oorlog? Dis 'n saak het ons altyd twee kante. Nou, die Israeliese weergawe het gesê dat die Palestynse aanvalle het gelei tot selfverdedigingsstrategie, byvoorbeeld by Haganah, waar die Arabiese mense gesê het, Brittanje is direk verantwoordelik vir die Arabiese marginalisering in Palestina. Die oorlog het in November 1947 begin toe die Palestynë, Britse instellings en Joodse settlers aangeval het, volgens die Israelies, en volgens die Arabiere, Brittanje het Joodse migrasie in die Haganah ondersteun, as ook Joodse militante opgelei. Daar was 'n internasionale steun vir die staat Israel na die mislukking van die VN-skeidingsplan. Israel het vir die onafhanklikheid beklei nadat hulle die Arabiese koalisie oorwin het. Israel het geen keuse gehad nie, hulle moes veg om te wen. En die ekstremistiese groepe het gruweldade gepleeg en was die uitsondering. Die Israeliese aanvalle was weer wraak op Arabiese aanvalle en moord op Jode. Nou die VN-resolusie was onregverdig volgens die Arabiere, die meeste grond is aan die Jode toegeken, die Joodse taktiek tydens die oorlog was gelykstaande aan etniese suivering, die dorpe is vernietig en Palestynë is uitgedryf en verplaas, sonder enige vergoeding, die Palestynë het as tweede rangse burgers behandel en het vlugtelinge geword, die An-Nakba, genoem of die katastrofe deur die Arabiere. Nou as ons dan nou gaan kyk na die breër Arabiese nasionalisme in hierdie streek, dit is nou in die Midde-Ooste. As ons gaan kyk na die Joodse nasionalisme, dit het meer saamhorig en vasberade geraak om enige Palestynse probeerslae om Israel oor te neem te oorleef. En die sekuriteit het die kernfokus geraak en militariste het blitsig teruggeslaan om Palestynse bedreigings hok te slaan. Waar die breër Arabiese nasionalisme het nie ontwikkel nie. Egypte, Sirië, Irak en Jordanië het almal onafhanklike state geword, so daar was nie hierdie samehorigheidsgevoel nie. Nou meeste Arabiese state het konflik, korrupsie en faksiestriwelinge ervaar
en die regerings was autoritair. So hulle het nie die wil van die mense in ag geneem nie. Hulle het hulle eie net die regeringse siening in ag geneem. Reg, nou die rol van Egypte in hierdie breër Arabiese nationalisme. In 1952 het generaal Nasser koning Farouk ontroon deur 'n staatsgreep wat hy gevoer het. Hier Nasser se regte naam is Abdel, as ek nou reg onthou. In 1952 tot 56 het die buitelandse beleid van onverbondenheid gevolg en Egypte is gemoderniseer. In 1956 het hulle ook geld geleen by die USSR, die Sowjetunie, om die Aswan-dam te bou. En nadat hulle dit gedoen het, het hulle die Suezkanaal genationaliseer, wat 'n probleem vir hulle self geskep het. Reg, nou die reaksie van die Weste op die Suezkanaal krisis. Brittanje, Frankryk en Israel het saamgewerk om Egipte binne te val. En die USSR het aangedring op die beëindiging van die besetting en het gedreig om Egipte te ondersteun. Die VN het druk uitgeoefen op Israel, Brittanje en Frankryk en Nasser, daar is so 'n foto van hom onder in die linkerkant, het as oorwinnaar na vore getree. Die persoon daar aan die regterkant is Muammar Gaddafi. Hy was die leier gewees van een van die Afrika state. Ons kom by reg na die rol van Sirië en Jordanië. In 1946 het Sirië onafhanklikheid verkry van Frankryk, maar etniese en godsdienstige faksies het die vrede bedreig. In 1947 het Jordanië onafhanklik geword van Brittanje. 1958 tot 61 het Sirië en Egipte deel gevorm van die Arabiese of die Verenigde Arabiese Republiek, maar dit het nie lang gehou nie en 'n staatsgreep in 1961 het weer onafhanklikheid verklaar. 1963 het radikale Arabiese nationaliste die Ba'ath party is aan bewind gestel en hulle is ondersteun deur die USSR. Hulle was anti-Israelities en Jordanië het pro-Westers gebly. In 1967 het Sirië en die Golan-hoogland aan Israel verloor, maar daarin geslaag om militêre invloed in die streek uit te brei. Jordanië het 'n gemagtige rol in die streek gespeel. Sirië was simpatiek teenoor die Palestynse bevrydingsorganisasie en het hulle toegelaat om Israel uit basisse in Sirië aan te val. As ons nou net kyk na pan-Arabisme, pan beteken oor, met ander woorde reg oor, so Arabisme of Arabierisme wat reg oor die Midde-Ooste voorgekom het. Nou pan-Arabisme het na die Tweede Wêreldoorlog ontstaan as oppositie teen die staat Israel. Nasser en Gaddafi het hulle self gesien as leiers van die pan-Arabiese beweging. In maart 1945 het Egipte, Irak, Transjordanië, Libanon, Saudi-Arabië en Sirië die Arabiese Liga gevorm. Die Arabiese Liga het Arabiese eenheid en die beskerming van hulle onafhanklikheid ten doel gehad. Nou probleme wat hulle ondervind het, is 'n autoritaire regerende elite wat meer op hulle eie selfsug doelwitte gefokus was as op die behoeftes van hulle mense. Die Arabiese eenheid was nie noodwendig die doel van die Arabiese Liga nie. Politieke sentimente het ook eenheid bemoeilik, byvoorbeeld Saudi-Arabië en Transjordanië was meer pro-Westers gewees, en Sirië en Irak het militante sosialisties geword. In 1964 het die Arabiese Liga die stichting van die Palestynse Bevrydingsorganisasie gefasiliteer, en Yasser Arafat was die eerste PLO-leier. Die Palestynse Bevrydingsorganisasie, of die PLO, het by die Arabiese Liga aangesluit as verteenwoordigers van die Palestyne. Reg, as ons nou kyk na die vraagstuk van Palestina. Palestina is oorhandig aan die Liga van Nasies om as mandaat te administrateer. Brittanje moes dan Palestina administreer. In 1945 is die saak oorhandig aan die VN wat die skeidingsplan voorgestel het.
Brittanje het basis net opgepak en gewaai. Hulle het die kantore sonder niks papierwerk gelos nie. Hulle het die alles weggevat en gesê, daar so die VN, asseblief, gaan julle voor en toe. Albei groepe het die skeidingsplan verwerp, was onverdraagsaam teenoor mekaar. Die VN kon die konflik slegs sporadies met tussenproses stop. Die Palestijnse staat is nooit as onafhankelijk erken nie. Die eksklusiewe nationalisme het gebots omdat albei beweer dat hulle wetlike reg en verblyfreg in Palestina het en die Palestijne wou selfbeskikking en volle autonomie hê. Die Israëli's het aanspraak gemaak op die reg op selfverdediging. Nie een van die nasies wat die regte van die ander erken nie. Albei het hulle geloof, taal, geskiedenis en kultuur as eksklusief beskou. Nou die vraagstuk van Palestina het ontwikkel in streeksoorloë wat baie Arabiese lande betrek het. Daar was 'n reeks konflikte tussen die state in die streek en dwars deur die 20ste eeu. Baie Palestynë is verskuif wat meer druk geplaas het op die VN se vlugtelingkommissie. Meer onlangs het die mense meer simpatiek teenoor die Palestynë geraak en die noodsaaklikheid begin sien vir nasionale selfbeskikking vir die Palestynë. Indien die probleem nie opgelos word nie, kan het lei tot wêreldwye konflik. Nou die groot ding van hierdie is dat hierdie konflik gaan vandag nog steeds aan. As ons in die volgende les gaan kyk, dan sal jy sien dat hierdie is maar basies net die begin van die oorlog. Tot redelik onlangs toe was daar nog skietgevegte tussen Palestina en Israel. Reg graad 11 vir vandag is dit al. Tot ziens, gaan in vrede.